Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. Ons praat oor die krag van geloof in jou en my lewe. En dis geloof wat ons red. Dis geloof wat ons hemel toevat. Dis geloof wat ons vryspreek. Hoor hoe sê Galasiërs 2 vanaf vers 16 het. Hy sê, ons weet dat niemand deur die wet te onderhou, deur God vrygespreek word nie. Net deur die geloof in Jesus Christus kan het gebeur. Selfs ons het tot geloof in Christus Jesus gekom, sodat ons deur geloof en nie omdat ons die wet onderhou nie, deur God vrygespreek kan word. Niemand sal mos deur die wet te onderhou, deur God vrygespreek word nie. Dis die groot beginsel van die regverdige sal deur die geloof lewe. En ek en jy het al hierdie preke boodskappe so baie gehoor, maar die penny drop nog nie altyd by ons nie. Ons dink nog steeds dade red. En ek en jy moet dit oor en oor hoor en oor vir onsself sê, daar is geen daad wat my kan skei van die liefde van Here nie. Daar is geen daad wat God minder lief maak vir my nie. Ek moet in sy kruisdood glo, ek moet in sy redding glo, ek moet in sy vryspraak glo. Natuurlik, wanneer ek het glo, sal dit die effek hê op my dade. Wanneer ek het glo, sal het my vry maak van verslawings en magte en sonde en negativiteit en bitterheid. Wanneer ek het glo, sal ek met 'n liefde en 'n blydskap leef. Maar alles begin by geloof. Daad kan nie red nie, ons kan nie al die wette hou nie, ons kan nooit reg genoeg leef nie. Ons moet deur Christus na die Vader toe gaan. Dis geloof in Christus wat die mensdom red. Dis net my en jou geloof in die werk van Jesus aan die kruis, wat ons vry maak van die las van sonde en skuld van nie goed genoeg nie. Leef jou vryheid. Leef in geloof dat Christus die werk vir jou gedoen het. Kom ek bid het vir jou saam, dat jy vandag met daai geloof sal leef. Hemelse Vader, elkeen van ons probeer ons bes, en elkeen van ons probeer dade doen en werke doen, om goed genoeg te wees. Maar Here, maak ons vry van hierdie probeer. Al wat ek hoef te doen is om te glo dat Jesus die werk vir my gedoen het. En wanneer ek dit glo, is daar 'n liefde in my hart. Is daar 'n dankbaarheid binne in my. En vloei die dade van self. Here, dankie dat Jesus die werk vir my klaar gedoen het aan die kruis. Dankie daarvoor, Here. Laat ons dit glo. Laat ons hierdie geloof leef. In Jesus naam. Amen. Goed gaan. Sien jou weer.